Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede, episode 22. Ons kyk nog steeds na maal en deel op die verstaan manier. Hierdie is gedeelte 7 daarvan. Ons kyk spesifiek na deel op die verstaan manier. Maar ek wil julle aandag bring na hierdie. Sien julle daai? En hierdie. Daai is twee maniere. Dit is twee maniere om presies dieselfde vraag te skryf. Presies dieselfde ding. Weer 'n keer mense, wiskunde en wiskundenotasie, dis nie dieselfde ding nie. As jy nie weet waarvan ek praat nie, asseblief, gaan terug na episode 1 toe. Kyk hierdie episodes in volgorde. Moenie jouself kortskiet nie. Help jouself. Jy verdien om hierdie goed te weet. Jy is belangriker as wat jy dink jy is. Net weer 'n keer, wat is die vraag wat hier gevra word? Dit is, hoeveel keer kan jy 6 by 6 tel voor jou produk groter is as 144? En kom ons gaan doen dit op die verstaan manier, soos wat ek dit vir jou in die vorige episode gewys het. Reg? Ons weet, ons kan nie een van hierdie gebruik nie, want hulle is te groot. 600 is groter as 144. Ons weet 60 is die eerste punt waar ons iets het wat kleiner is as 144 en dis waar ons gaan begin. En nou weet ons klaar, ons gaan 60 twee keer by homself kan tel voordat ons iets groter kry as 144. So nou vat jy 144 en jy trek 120 af, want dit is 2 keer 60, en dan het jy 24 oor. En dan is jy nou klaar met jou tiene. En nou gaan werk jy met jou ene. Hoeveel keer kan jy 6 en 24 inkry? Weer 'n keer, as jy jou maaltafel gaan uitwerk het voor die tyd, dan weet jy onmiddellik, dit is 4 keer. En 6 by homself gevoeg 4 keer is 24. Nou trek jy af en jy het niks oor nie. Nou kom ons gaan vergelyk hierdie met die langdeling metode wat vir jou op skool geleer word. Daai meganiese manier wat vir jou niks verduidelik van wat jy besig is om te doen nie. Hier gaan hulle en vra, hulle het verwag van jou om te gaan en te sê 6 gaan in 1 in hoeveel keer? Jy kan nie, okay, 6 gaan in 1 in 14 1, hoeveel keer? 2 keer. Wat is 2 keer 6? Dit is 12. Gaan trek af. En nou kry jy 2. Onthou om die 4 af te bring. Daai onthou. Moenie onthou nie, verstaan. Reg. Nou is dit 6 gaan in 24 in hoeveel keer? 4 keer. Reg. 4 maal 6 is 24. Gaan trek af en nou het jy 0. Nou kyk na wat jy het op die verstaan manier en kyk wat jy het op die meganiese manier. Ons maak so. Sien julle daai? Sien julle daai? Sien julle daai? En daai. Reg? Jongens, die meganiese manier, daai verstaan manier, wanneer jy dit so doen, weet jy presies wat jy besig is om te doen. Hierdie meganiese manier, dit verduidelik nie vir jou wat aangaan nie. En wanneer jy met groter nommers begin werk, dan val die wielietjies, daai wielietjies wat jy op jou wiskunde karretjie het. Daai wielietjies val verskriklik vinnig af, want dis die heeltyd onthou, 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 onthou om af te bring, onthou om dit te doen, onthou daai te doen. Ek sal dit vir julle in die volgende episode wys. Wanneer jy die verstaan manier gebruik, dan hoef jy niks te onthou nie. Jy weet wat jy doen. Reg. Ek het nie regtig veel meer om te sê omtrent hierdie nie. Dis net, ja, as jy in 'n eksamen hierdie moet wys, doen jouself die guns. Gaan doen dit op die verstaan manier. En dan gaan skryf jy dit vir hulle, soos wat hulle wil hê jy moet dit skryf, sodat jy jou punte kan kry. Reg. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.